hierdie week op Bravo. Ons kuier by die hartebreker Ivan Botha en vind meer uit oor sy rol in die nuwe film Vir Altyd. Maak my jaloers. Dit was onlangs die Woordfees se programbekendstelling en ons wys jou waarna jy hierdie jaar kan uitsien. En die verliefde akteurspaartjie, Tienery van Wyklootz en Eric Holm, gesels oor hulle eie toneelstuk en die lewe. Dis Bravo die donderdag 8:00 net op Kyknet.